Goeiemôre vriende, broers en susters. Dit is 29 Mei, verkiesingsdag. Ons het eergister as modderraming Psalm 25 gelees, 'n gebed dat die Here ons op sy pad sal lei. Vers 4 sê: "Here, maak u pad aan my bekend, leer my u weë." En Psalm 25 sê die pad van die Here is 'n pad van liefde en waarheid, 'n pad van trou aan sy verbond en 'n pad van ontzag vir die Here, respek vir hom. En dis die gebed waarmee ons hierdie dag ingaan. Ons gebed is 'n gebed van dankbaarheid dat ons in vryheid ons verantwoordelikheid in hierdie land kan nakom om te kan stem. Dis ook 'n gebed om afhanklikheid dat hy vir ons die regte pad sal wys. En dis 'n gebed waarin ons intree vir ons land, al haar mense, vir hulle wat vir hierdie verkiesing verantwoordelik is en dit moet bestuur, vir beskermingsdienste vandag, ook vir goeie regering, 'n goeie uitslag wat aan ons vrede en vryheid kan bring. Laat ons dan hierdie dag ingaan in vertroue. Psalm 25 sê, die Here maak sy pad aan ons bekend en hy doen dit ook deur 'n verkiesing soos vandag. Laat ons hom daarvoor vertrou. Beste wense vir hierdie dag. Groete.